Goeiedag. Dis 15 Julie 2026. As jy vir enige iemand wat redelik die Bybel gereeld lees sou vra wat sy of haar gunsteling psalm is, sal die antwoord waarskynlik wees Psalm 23. Die mees geliefde psalm van Dawid wat die meeste gelowiges so uit die kop uit ken. Dis die gewilde gedeelte wat naasbestaandes die meeste versoek vir voorlesing of prediking tydens die herdenkingsdiens of by die oopgraf van 'n geliefde. Die psalm wat my by groen velde waar rus is bring, by waters waar daar vrede is. Die troos en bemoediging en die vrede en rus lê nie in die eerste plek in hierdie mooi beruimings en hierdie pragtige woorde van Dawid wat hy hier neergepen het nie. Maar dit lê in die God waaroor die psalm gaan. Die herder wat saam met my reis en wat sorg dat ek niks kort kom nie. Wat my nie net gewoon krag gee nie, maar spesifiek nuwe krag elke dag en vir elke situasie en uitdaging. En as my reisgenoot wat my deurgangs beloof dat hy by my is, baie naby aan my is, soos wat ons hierdie week opnuut hoor tydens ons dagstukkies, dan is hy die een wat my op die regte paaie lei, wat as herder voor my op my lewenspad uitloop en my lei om reg te lewe, reg te besluit, reg te doen en om deur my regte keuses ook hom te kan eer. As ons praat oor God en sy belofte dat hy naby my is, saam met my reis, dan staan vers 4 van hierdie psalm uit as 'n kern en 'n kernbevestiging van hierdie feit. Kom ons hoor dit vandag opnuut. Nie maar net as 'n bekende vers wat ons al van kleintyd af al kan opsê nie, maar as 'n vashou vers vir alle omstandighede wat oor my pad mag kom tydens my reis deur die lewe. Maak dit dan ook vandag baie persoonlik van toepassing op jouself. Doen dit deur miskien die ek en die my in hierdie vers te vervang met jou eie naam. Die vers lê as volg: Selfs al gaan ek deur donker dieptes, in 'n dal van doodskaduwee, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Hoe mooi word hierdie godsbelofte onderstreep in die bekende en die geliefde lied. Nader my God by U, nog nader by. U is om Christus wil Vader vir my. U liefde bly by my. Nader my God by U, nader my God by U, nog nader by. Here, ek sal die dood se donker dae nie vrees nie. Ek moet daar deurgaan, maar ek weet U is by my. Alleen en sonder U sal ek nooit wees nie. En in U hande sal ek altyd veilig bly. Amen.